Welkom by Landboumark Voorslag, Landbouweekblad se potgooi reeks oor die mense en stories agter besonderse ondernemings in die landbouwaardeketting. Ons het altyd gedink ons gaan klomp geld kry om ander mense finansiëel te help. Nou gaan ons dit vir hulle gee. Maar die Here het dit anders te beplan. Hier gesels ons met entrepreneurs van gevestigde familiebesighede tot nuwe ondernemings en welwillendheidsorganisasies. Aan jou gebring deur Landboumark, Landbouweekblad se digitale snuffelgids. Plaas vandag self jou eie advertensie en laat die mark na jou toe kom. Besoek mark.landbou.com. Ek gesels met Hannetjie Smit van Affieplaas Boerseep, 'n tradisionele beesvetseep wat reg uit 'n familieresep gebore is en vandag gesinne reg oor Suid-Afrika van kop tot tone en van kombuis tot wassery versorg. Baie welkom by die Landboumark Voorslag, Hannetjie. Baie dankie. Kom ons begin so 'n bietjie met 'n hele geskiedenis. Die boerseepproduk kom met 'n ryk tradisie. Vertel asseblief van die oorsprong van Affieplaas Boerseep. Hoe het dit alles begin? Man, dit het eintlik per ongeluk begin. Willem het in Augustus 2019, het hy sommer net gesê hy is lus om boerseep te maak, want hy sien hier op die plaas lê nog so 'n ou groot pot wat die ou mense altyd die seep in gemaak het. En hy ken dit want sy ma het dit altyd gemaak op die plaas. Toe sê hy nee, hy wil dit doen. En ons het regtig naderhand besef, maar hoorie, dit is die Here wat ons nou in hierdie rigting gelei het. Want ons het nie besef hoe groot mark is daar vir boerseep nie en hoeveel mense toe nou regtig opgewonde raak toe ek nou die boerseep begin adverteer en so aan, jy weet. So ja, dit was nou eintlik 'n baie eenvoudige begin hier op die plaas, toe dit nou maar gegroei tot by Affieplaas Boerseep. Wat vir my ook baie interessant is van julle besigheid, dit lyk vir my of julle van die begin af 'n uitgangspunt gehad het, nie net om die boerseep vir julle self te maak nie, maar om 'n netwerk van herverkopers te vestig. Hoekom het julle so besluit? Ja, weet jy, ons het net begin, soos ek sê, dit was Augustus 2019 wat ons begin het, en ons het net begin, toe is dit mos nou COVID. En na COVID het ek gesien dat baie mense op Facebook en so aan sê dat baie van hulle werke verloor, baie het minder inkomste, jy weet, 'n kleiner inkomste gekry en so aan. En toe het ek met Willem gepraat of hom gevra, hoorie, kom ons maak ons seep 'n bietjie goedkoper en dan gee ons nou vir mense 'n geleentheid om vir ons as agente op te tree. Dat hulle by ons dit kan koop en weer verkoop teen 'n wins. Dan kan hulle daarom nou op die manier 'n ekstra paar randjies maak. Hulle is dit nou net om 'n ekstra brood te koop, verstaan. Ons het lank terug vir die Here gevra om vir ons 'n manier te wys om ander mense finansiëel te help. Nou, ons het altyd gedink ons gaan klomp geld kry en dan gaan ons dit vir hulle gee. Maar die Here het dit anders te beplan. Daai mense werk nou almal, hulle verdien hulle geldjie. So ja, ons voel regtig, jy weet, dat dit is die Here se antwoord op daai gebed wat ons gemaak het. Toe ons hom gevra het, ons wil mense finansiëel help. En van die agente verdien regtig heelwat geldjies. Hoe harder hulle werk natuurlik, hoe meer geld verdien hulle. So ons is baie trots op hulle. Ja, ons agentnetwerk is vir ons baie meer as net verkope. Dit gaan vir ons daaroor om hierdie ander mense ook die kans te gee om hulle self op te bou. En ons is nou al almal soos een groot familie. Dis eintlik baie lekker. Ja, want ek het gesien as ek Affieplaas Boerseep intik en ek begin soek, dan is dit nie net die hele webwerf byvoorbeeld wat opkom nie, maar daar is van die herverkopers het ook hulle eie Facebook pages en so aan en plekkies waar hulle ook vir mense laat weet dat hulle kan bestellings plaas en dit is vir my so lekker gewees om te sien. Die ander ding wat my ook opgeval het is, Affieplaas, julle verkoop nie net boerseep nie. Daar is nie net 'n, jy weet, soos die tradisionele koekie boerseep wat jy ken miskien van 'n mark af nie. Daar is regtig allerlei lyfsorgprodukte, daar's skoonmaakmiddels en daar's selfs 'n parfuumpie. Hoe het die produkte ontwikkel oor die jare heen? Man, weet jy, dit het eintlik baie natuurlik gebeur. Die eerste een was my seun wat nie
Sy vel is nogal eksemerag. Toe sê ek vir my met die boerseep bad, toe sê nee, dit ruik nie lekker nie. Hy wil lekker ekseep. En toe het ons nou maar ons volgende seepie het ons bietjie geursel bygesit en so aan. En ja, so het dit maar begin groei. Toe dan mense gesê, maar hoorie, wat van 'n charcoal seep? Baie van die goeders is maar ook, jy weet, van baie van ons agente of kliënte wat 'n spesifieke behoefte genoem het. Hoorie, kan julle nie asseblief vir ons ietsie maak sê nou maar vir pysies nie of vir ekseem of vir al daai goedjies nie. En dan het ons nou maar gaan navorsing doen en sien wat werk vir wat. En so het dit nou maar aangegaan. Ons het nou maar net elke keer nog ietsie gemaak en nog ietsie gemaak, jy weet, en elke keer het ons dit nou maar mooi getoets en geëksperimenteer tot ons dit nou heeltemal en van die agente ook gegee en gesê, hoor jy, okay, toets dit vir ons. En ja, dis nou maar hoe dit gebeur het, dat ons nou elke keer nog ietsie maak en nog ietsie maak. Soos wat die mark die behoefte het, dan probeer julle maar daai behoefte aanspreek. Ja, soos wat die mense nou maar vir ons vra, jy weet, hoor die op 'n tydjie dink ons self aan ietsie wat nou pas by ons tema en by ons natuurlike belyn, jy weet, en dan maak ons dit. Ons het nou ons nuutste ding wat ons nou gemaak het, is 'n natuurlike tandepasta. Dis nou die heel nuutste. So ons is baie in ons skip daarmee, want baie mense wil nie meer fluoried en al daai slegte goeders op hulle tande sit nie. Ons is baie bly as ons elke keer ietsie nuuts kan maak. Julle handelsmerk dra ook Christelike waardes en 'n erfenisstorie. Wat is van die kernwaardes van die besigheid wat nie onderhandelbaar is nie? Ons kernwaardes is, kan ek sou maar sê, eerlikheid, kwaliteit en opregte diens. Dit is regtig vir ons iets wat glad nie onderhandelbaar is nie, en ons leer ook vir ons agente dit, dat hulle baie eerlik en opreg moet wees met hulle kliënte. En ons glo daarin om 'n produk te maak waar ons op trots kan wees, wat eenvoudig, doeltreffend en met sorg vervaardig is. Ons besigheid is gebou op geloof, harde werk en persoonlike verhoudings met ons agente en kliënte. En ons streef daarna om altyd vriendelik, betrokke, deursigtig te wees in alles wat ons doen. Hannetjie, ons sien definitief daar is 'n duidelike beweging wêreldwyd weg van chemikalieë af, soos jy nou genoem het. Julle het die natuurlike tandepasta produk ontwikkel en daar is 'n drang terug na natuurlike produkte. Hoe lyk die toekoms vir Afiplaas en hierdie bedryf? Of kan ek dit dalk nou 'n boerderyvertakking noem? Selfs as jy 'n paar jaar in die toekoms inkyk. Ja, mens weet nie wat lê in die toekoms voor nie, maar ons glo die vraag na natuurliker en eenvoudiger produkte gaan dalk sterker word in die volgende paar jaar. Mense begin al hoe meer bewus raak van wat hulle op hulle vel gebruik en waarmee hulle huise skoonmaak en wat in kommersiële produkte eintlik ingaan. Jy weet, daar's definitief 'n beweging terug na eenvoud en kwaliteit en produkte wat mense kan vertrou. So vir Afiplaas sien ons die toekoms baie positief. Ons wil aanhou groei, maar steeds die persoonlike gevoel en eerlikheid behou waarop die besigheid gebou is. Ons fokus bly om produkte te maak wat werk, met goeie bestanddele en sonder onnodige chemikalieë. Ons dink ook mense verlang weer na iets eg, jy weet, produkte met 'n storie, 'n mens agter dit, nie net 'n masjien nie of 'n AI ding met jou antwoord nie. Jy weet, 'n ding waar jy met mense praat en waarmee hulle kan identifiseer. Dis waar ons voel Afiplaas 'n sterk plek in die mark het. Natuurlik gaan altyd plek wees vir kommersiële produkte, maar ons glo die natuurlike bedryf gaan aanhou uitbrei, soos wat meer mense gesonder, eenvoudiger en meer bewuste keuses begin maak. En dis my ook so mooi, behalwe vir die egte natuurlike produkte wat jy maak en ook met 'n familieresep, daai wat jy nie alleen dit aanpak nie, maar 'n netwerk van mense skep, 'n gemeenskap van mense skep wat jy wil bemagtig. Ek wil amper sê soos 'n klein koöperasietjie amper wat jy nou is. Daai is baie waardevol en baie spesiaal en lewe regtig. Ek voel julle besigheid het die regte elemente om 'n verskil te kan maak binne 'n gemeenskap. Ons hoop maar so, ons hoop vir dit, ja. So vir iemand wat nou dalk so 'n tipe van 'n familieresep het, of hulle het dalk 'n ambag wat hulle beoefen, of nog net 'n idee, maar hulle het nou nog nie die stap geneem om dit as 'n besigheid te bedryf nie. Watse raad kan jy vir hulle gee? Willem Beduie hierso net, hy's 'n man van min woorde. Hy sê net doen dit.
Maar as ek nou kan sê, sal ek sê, begin net klein. Jy weet, moet nou nie 'n klomp geld uitgee om nou aan die gang te kom nie, want mense, dit is maar val en opstaan in die begin, jy weet, mense kom maar, jy weet, mens verloor maar geld, omdat jy nou maar nog eksperimenteer en sien hierdie werk nie en daai werk nie, en so ek sal nie sê 'n mens moet 'n groot bang wegspring nie. Begin maar klein en gaan maar so aan, jy weet, soos wat dit loop. Maar ek kan eerlikwaar vir jou sê, dit is eintlik maar net die Here wat vir ons gelei het tot waar ons nou is. En met elke nuwe produk, dit is regtig nie ons self wat dit uitdink of wat dit implementeer nie. Dit is regtig net, ons kan dit duidelik agterkom hoe hy vir ons lei en vir ons help, jy weet. Ek wil graag die eer vir hom net gee. Dit is regtig maar net hy wat vir ons lei en help. En dan laastens, Annetjie, julle is nou van Heilbron se wêreld. Hoe kan mense 'n bestelling by julle plaas, of dalk is daar iemand wat hou van verkope doen wat dink hierdie is dalk nou iets wat ek kan ook gebruik om miskien 'n klein aan die kant besigheid te bedryf. Hoe word julle gekontak? Man, mense kan vir ons 'n WhatsApp stuur na 074 643 9737, of hulle kan vir ons 'n e-pos stuur, en die e-posadres is baie ingewikkeld, ek moet hom nou mooi spel, dis info@affieplaas. Nou Affieplaas is AFFI, daar's nie 'n e in nie, plaas.com, en dis ook, jy weet, dis nie .co.za nie. Dan het ons ook 'n webtuiste wat nou dieselfde manier gespel word, dis nou net in plaas van info@ is dit nou net www.affieplaas.com. So hulle kan op enige van daai maniere vir ons kontak. Jy kan ook via die webtuiste 'n boodskap stuur, dan kom hy by ons uit. As 'n kliënt wil ietsie hê, dan kontak hulle ons ook, en dan kyk ek vir hulle watter agent is naby aan hulle, wat hulle kan help. Of hulle kan ook op die webwerf tik by where to buy. Dan hulle daarso klik, en dan sal die agente wat in hulle omgewing is, se besonderhede opkom. Dan kan hulle direk kontak. En onthou, Affieplaas is ook op die landboumark by landbou.com. Vir die mense wat luister, julle kan dit besoek by mark.landboupad.com, en dan kan jy met een klik by Affieplaas uitkom. Gaan kyk gerus en ondersteun plaaslik gemaakte kwaliteitprodukte. Annetjie, baie dankie vir jou tyd. Dit was wonderlik om bietjie meer te leer oor Affieplaas, en baie sterkte vir jou en Willem vorentoe. Baie dankie dat jy vir ons die geleentheid gegee het. Ons waardeer dit regtig opreg, en ons glo ons agente gaan ook baie bly wees vir hierdie blootstelling wat ons nou gekry het. Hierdie was nog 'n episode van Landboumark Voorslag, Landbouweekblad se potgooi reeks oor die mense en stories agter besonderse ondernemings in die landbouwaardeketting. Nuwe episodes is weekliks beskikbaar op landbou.com. Aan jou gebring deur Landboumark, Landbouweekblad se digitale snuffelgids. Plaas vandag self jou eie advertensie en laat die mark na jou toe kom. Besoek mark.landbou.com.